Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings. Nou vandag is Saterdag, of wat bekend is as die Stil Saterdag. Nadat Jesus Christus gekruisig is gister en in die graf neergelê is, moes die disippels en almal vir die Joodse Sabbat net 'n stil dag beleef. Maar terwyl die mensdom stil was, was daar in die geesteswêreld hierdie groot oorlog. En ek wil hierdie gedeelte vir jou lees. Ek gaan nie baie daar praat nie. Ek gaan dit lees en jy kan hoor die oorlog en die oorwinning wat vandag in die geesteswêreld behaal is. Kom ons lees dit, Openbaring 12 vanaf vers 7 af. Hy sê: Daar het toe oorlog gekom in die hemel. Michael en sy engele moes oorlog voer teen die draak. Die draak en sy engele het oorlog gevoer, maar hulle is verslaan. In die hemel was daar geen spoor meer van hulle te vind nie, want die groot draak, die slang van ouds, wat die duiwel en die Satan genoem word en wat die hele wêreld verlei, is uit die hemel gegooi. Hy is op die aarde gegooi en sy engele saam met hom. Toe het ek 'n stem in die hemel gehoor wat hard uitgeroep het: Nou het ons God die redding gebring. Nou is sy mag en koningskap hier en die gesag van sy gesalfde. Die aanklaer wat ons medegelowiges is uit die hemel uitgegooi. Hy wat hulle dag en nag voor ons God aangekla het. Hulle het self die oorwinning oor hom behaal danksy die bloed van die lam en die boodskap waarvan hulle getuig het. En hulle het nie hulle lewens so lief gehad dat hulle onwillig was om vir hom te sterf nie. Dis 'n duidelike beeld van die oorlog wat plaasgevind het. En as gevolg van hierdie oorlog het ek en jy vandag oorwinning, het ek en jy vandag redding. Die bloed van die lam het vir jou en my gevloei, ons sonde is vergewe, die muur is afgebreek tussen my en God, en ek en jy het vandag toegang na die Vader toe. Ons kan 'n verhouding met God geniet. Kom ons sê dankie daarvoor. Hemelse Vader, vandag hier op Stil Saterdag, weet ons in die geesteswêreld het U die oorwinning behaal, het Jesus die oorwinning behaal. En omdat ons dit glo en daaraan vashou in die bloed van die lam, beleef ons vandag self hierdie oorwinning. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.